Goeiemôre, goeiemôre Suid-Afrika. Ek groet u in die wonderlike naam van Jesus Christus. Die naam bo elke naam en ek wil u vandag bemoedig. Daar's 'n somberheid in die begin van hierdie jaar. En die pandemie is nie meer daar ver nie. Maar ek wil u vanmôre bemoedig. Die Here bly op die troon en God is goed. Amen. Ons beleef iets wat ons in ons lewe nog nooit beleef het nie. Maar ek wil u vandag bemoedig. Sit by die kruis. Sit by Jesus se voete. Leona, goeiemôre my sussie. Mag die Here jou ook seën. En kom ons sit net by sy voete. Ons het nie antwoorde nie. Dis werklik waar ons in duisternis loop, amper half asof ons nie voor ons kan sien nie, ons weet nie wat môre gaan gebeur nie. Maar een ding, laat daar die lig binne jou brand. Dat die lig van Jesus Christus, daardie geloof wat jy in Christus het, dat dit standvastig sal bly. Dus, al sien jy niks nie, al lyk dit vir jou hoe donker, al finansieel, al weet jy nie wat is die uitkoms nie. Wil ek vir jou sê, dan is dit juist die tyd waarin jy moet vashou. Tyd waarin jy jou vertroue in God moet stel. En my woord vandag vir jou is eintlik net om jou te bemoedig. En hier is nie deel van my woord nie, maar ek het vanmôre net 'n ding gepost en ek is besig met 'n 21 dae van nagmaal. En ek spandeer die oggend so uur regtig net kwaliteit tyd met die Here en praat met die Here en ek het hierdie 21 dae, ek het laas jaar gedoen, is my tweede jaar, deel ek op in 3 dele, 7 dae, is meer 'n fokus. Here, wys my wat in my, Here, staan tussen U. En ja, en is so getrou, die Here elke dag wys my en dis 'n skoonmaak. Jy sien, wanneer kom by die nagmaal, dan sê die Here eintlik, weet jy wat, bedink eers, is daar nie iets wat jy teen iemand het nie, en maak reg in hierdie klas van goeders. So ja, en dan die tweede week is meer, soek net die Here se aangesig, en dan die derde week is amper half 'n opstandingsweek, om net toegerus te word vanuit die hemele vir die jaar wat voorlê. En ek beleef 'n ongelooflike geseënde tyd met die Here, en ek wil jou aanmoedig. Jy weet, vir 21 dae gebruik die nagmaal, praat met die Here, as die Heilige Gees jou wys, deel daarmee. Maar vanoggend iets wat ek geplaas het op Facebook was in Matteus 7 vers 7: bid en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat bid ontvang. 'N Belofte, as jy bid sal jy ontvang van die Here. En hy wat soek, vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. En as jy nie antwoorde in hierdie tyd het nie, dan is dit die tyd om maar by die deur te staan en te klop. Maar daar's 'n belofte wat Jesus self het gesê, die deur sal oopgaan. En maak nie saak hoe lank nie. En vandag se woord wil ek eintlik vir jou, as ek dit 'n tema kan gee, dan wil ek vir jou sê, die Here bewaar jou en gee jou guns. Wat beteken dit? Ons gebruik dit so maklik, die Here bewaar jou, maar wat sê die woord rondom dit? En God gee ons guns. Wat beteken dit? Wanneer kwalifiseer ons? Ja, ons is onder die bloed, ons is onder sy beskerming, maar is daar iets meer wat ons hieruit kan leer? So ek sê amper wie, en as ek vir jou kan so verduidelik, dis wanneer jy in 'n krisis situasie gaan, of kom ons sê jy het by die Here gehoor, die Here sê jy moet dit doen, en nou begin jy dit doen, en dan begin die aanvalle, en dan begin jy uitroep na die Here, en dan is die Here se stem stil, en dan beweeg ons van 'n helderheid, ek weet God het met my gepraat, ek weet dis die pad wat ek moet loop, van ewe skielik na 'n totale mistigheid, ek is nie meer seker nie. En dit is in hierdie konteks wat ek vandag met jou wil gesels. Daardie van 'n helder ek weet na 'n twyfel, ek is nie seker nie. En dit is in hierdie konteks
waar ons eindelijk van praat, dat die Heere bewaar jou en hy gee jou guns. En het is hierdie dinge wat ek wil amper sê, wat ons moet verstaan. Dus wanneer ons vasthou aan Godse beloftes voor een lang tijd, die Heere het gesê, en nou is dit mistig, nou is jy nie meer so seker van die woord nie, die Heere het gesê, gaan so en toe, nou gaan jy, en ja, dit gaan goed, en dit is lekker, en dan ewe skielik loop dinge verkeerd, en dan wonder jy, en dan begin jy uitroep, en dan is het stil, en dan verstaan ons nie, en dan begin ons terug, ek dis amper maar soos Johannes, die dooper nadat hy Jesus gedoop het, ek bedoel, hy het hierdie onderscheiding gehad, en sê, daar is die een, dis hy, maar later aan stuur hy sy disciples na Jesus, en vraag, is jy die een, van een helderheid, sonder dat hy Jesus eers, wat ek amper so op die stadium al gesien het, sê, hy identificeer hom, maar nadat hy in die tronk sit, begin hy wonder, of Jesus die een is, en dis vandag, in hierdie omstandighede, waar hierdie woord eindelijk relevant is, dat die Heere jou bewaar, binnen hierdie omstandighede, waar sy stem nie baie helder is nie, en ons beleef eweskielik een vraagteken, hoekom ek doen wat ek doen, amen. En dit is hierdie ding, die uitdaging om Godse doel te verstaan, gedurende hierdie wachtperiode, hierdie periode wat jy nie meer sekerheid het nie, en ek weet, hier het al beleef, ek het al baie beleef, ons bevraagteken, wat ons gister weet verseker gehoor het van die Heere, en baie van ons kom in hierdie, en vooral nou met COVID-19 en ekonomiese goeders, ek wil vandag vir jou sê, as die Heere vir jou gesê, doen dit, moenie dat jou omstandighede vir jou twyfel bewerkstellig nie, want dis wat die vyand doen, hy vertel vir jou eindelijk, waar is jou God, gaan hy vir jou deurkom, en dan begin jy rondkyk, dis amper soos Petrus wat op die water loop, en die oomblik toe hy na die omstandighede kyk, toe begin hy sink, en dit is in hierdie omstandighede wat ek vandag vir jou sê, die Heere bewaar jou en gee jou guns, amen, so ek sê, wanneer jy swak is, is jou visie nie helder nie, wanneer jy swak is, is jou visie nie helder nie, daar die mistigheid, daar die twyfel wat begin opkom, is dit wat die vyand, die duivel probeer, hy probeer twyfel saai, het ek by die Heere gehoor, of het ek nie, want die vraag is, hoekom gebeur met my, wat met my gebeur, en waar is die Heere, terwyl ek in hierdie storm is, en Heere, ek het nie 'n antwoord nie, waar is die Heere in hierdie tyd, amen, so, ek sê, God het jou, hy het jou nie verlaat nie, al wat gebeur het, hy het jou nog net nie geantwoord nie, amen, jy is nie alleen nie, maar toch voel jy alleen, want ja, as jy toch uitroep, en daar is geen antwoord nie, en jy sit met hierdie realiteit van, ek moet dit doen, ek sit hierdie realiteit van, die dokter sê, dis hierdie siektes, maar ek weet dat hierdie wonde van Jesus is daar genesing, en ek hoor niks nie, maar toch het ek een woord, wat sê, ek sal genees, waar is die Heere, want dis wat die vyand kom doen, en dit gebeur gewoonlik, ons bevraagteken, wat het jy werklik van die Heere gehoor, wat het jy van die Heere gehoor, want dis wat ons begin wonder, want jy sien die vyand kom net en hy saai die twyfel, amen, en dan as jy twyfel, dan begin jy wonder of jy gehoor het, maar dis nie die ding nie, jou verstand begin nou soek na oplossings binnen hierdie twyfel, amen, en dan bring hy vrees, dan bring hy hierdie worry, amen, ek sê, wanneer jy by hierdie punt kom, van een helderheid, na een twyfel, gebeur daar twee dinge, jy kyk angstig rond, of God nog steeds met jou is, en of hy werk in jou leven, nou dis so belangrik, twee dinge,
Jy kyk angstig rond of jy dalk die Here sien en dan begin jy wonder, maar waar die Here? Want jy sien, as daai twee goeders wat ons vra nie geantwoord word nie, dan is die twyfel soveel groter. Amen. Want jy sien, of hy jou bewaar en of sy guns en welbaai steeds op jou lewe is. Nou, hier kom ek by wat ek vandag wil oor gesels. So wanneer ons in daardie nie helderheid is nie, kom daar iets, en dit is dat die Here jou bewaar, en ek wil dit vir jou wys, en dat sy guns, en ek wil vandag vir jou sê, hoe kom ek uit daardie mistigheid? Hoe hou ek vas aan die Here, in hierdie seisoen, hierdie tyd waar ek bid en die Here soek, en is stil. Amen. Ek sê, God gebruik juist hierdie realiteit, dat jy moet weet, hy bewaar jou, en dat jy moet weet, sy guns is op jou lewe, as 'n maatstaf, dat jy nie hoef van die pad verdwaal nie. Wat beteken jou anker in hierdie situasie is, God bewaar my, en ek weet sy guns is nog steeds met my, al sien ek nie, want jy sien wat gebeur is, ons fokus op die probleem, en ons sien die dinge rondom die probleem nie. Dis nou amper as jy 'n foto neem, en hy fokus hier, maar agter begin dit blur. Dis amper wat met ons gebeur, ons is so gefokus, maar nou sê die woord, God bewaar jou, sy hand van beskerming is oor jou, en hy sê, luister hier, my guns is steeds op jou, en ek wil my nie vooruit hardloop nie, maar ek wil hê jy moet verstaan waartoe ons op pad is, amen. Dit is amper soos 'n lig in die duisternis, daardie, jy weet daardie toring, jy weet daardie ligtorings wanneer skepe inkom of waar die rotse is. Hulle kan nie sien nie, daar's 'n storm, maar daardie lig kan hulle sien, hulle weet presies waar hulle is. Al kan hulle nie sien nie. En dis amper hierdie oortuiging wat ek en jy met dat God gaan jou bewaar en sy guns sal jou nie verlaat nie. Another, die Engels praat eintlik van die woord vywe. En 'n ander woord vir vywe of guns is eintlik genade. En genade is eintlik God se instaatstellende krag wat eintlik daar is. Ek wil jy moet hoor. God se instaatstellende krag. Wat stel dit jou in staat om deur hierdie storm te kom? Amen. En dan dink ek maar weer aan 'n skrif wat die Here regtig aan my hart oopgemaak het in Romeine 5:2 wat sê, through Jesus we have access by our faith. Deur Jesus het ons toegang deur ons geloof tot in sy genade om daar te staan. Vywe, guns. Deur Christus in ons geloof het ons toegang tot sy genade. And that settles it. En dan sê hy eintlik verder, luister hier, daarom kan ek vreugde hê in my toestand met 'n afwagting van die Engels sê the glory of God. Glory beteken sy gemanifesteerde teenwoordigheid. Dis op pad. Dis op pad. Maar terwyl ek hier is en ek hoor niks nie en al wat ek sien is die duisternis en ek hoor die leuns van die vyand, sê die Here, ek is in beheer van jou lewe. My guns is steeds daar vir jou. Amen. Dit bevestig jou dat God se krag is steeds by jou. Amen. So kom ons kom terug dat as ons sê God is in beheer of God bewaar jou. Ek sê wanneer jy deur daai langdurige toets gaan waardeur God jy eintlik voel maar God kyk verby jou, sal jy rondkyk en jy sal verras wees om nog steeds te sien wat God in jou lewe doen. Amen. Ek wil jy moet hoor vanmôre. Jy sit in daai toestand. Jy sit asof jy klaar is. Kapot. Jy het die wedstryd verloor. Jy weet nie, jy moet nou. Jy sit in dit. En daar's nie antwoorde nie. So wat beteken as ek sê die Here bewaar jou of is in beheer? Dis eintlik die volgende ding. Want jy sien wanneer die vyand vir jou begin vertel en dit bring vrees, twyfel,
dan raak ons focus, Natasha, goeiemorgen. Vandaar raak al hoe kleiner en kleiner. En al wat ons sien is ons situatie. Hoor mooi, jy het gister by die Here gehoor, of een maand of een jaar terug. Nou is daar ewe skielik hier die storm. En wat beteken vandaar beweeg jy daar? En al wat jy sien is jou omstandighede. Tollie, goeiemorgen, pastoor. En al wat jy sien is jou omstandighede. So om te weet dat God my bewaar, beteken eintlik die Here sê, ek wil hê jy moet jou visie van jou toestand afval en kyk net 'n bietjie rond. Kyk net 'n bietjie rond en besef, jy is steeds hier. Jy het dalk al deur moeiliker dinge gegaan as nou. So hierdie stemme wat vir jou sê, man, jy gaan vergaan, jy is kapot, jy gaan dit verloor. Dink vir 'n oomblik en kyk en weet, jy is steeds hier. Jy sien, ons vrees vir iets wat moontlik gaan kom, maar nog nie gekom het nie, nog nie gebeur het nie. Dis eintlik hoe die vyand ons baie keer vashou. Amen. So, ek sê, jy is steeds hier. As jy rondkyk, en besef jy, dis nog nie, jy is nog nie klaar nie. God het jou nog steeds bewaar, al het jy miskien nie antwoord vir hierdie situasie reg nou nie, amen. Maar God het my bewaar, hy was in beheer, amen. Kom ons gaan kyk bietjie na Psalm 97, Psalm 97 vers 10 sê die volgende, ek gaan op jou in Engels lees en dan in Afrikaans. He preserves the soul of his saints. He delivers them out of the hand of the wicked. Een belofte, die Afrikaans sê, hy bewaar die siele van sy gunsgenote. Nou, hoor gemooi, wat is jou sielsdimensie? Dis jou besluitneming. Dis die plek waarin jy keuses maak. Nou, denk ek maar gauw bykie in Galasiërs 5 vers 16 en 17 wat sê, hier is een geveg wat aangaan tussen die gees en die vlees. En om jou siel, letterlik die Engels sê, te capture, om jou siel gevangene te hou, want jou siel is dit wat die keuses maak. So, as er die vlees is, kom ek vat 'n voorbeeld nou, gees en vlees, as dit twee deure sou wees, kan nie albei oop wees op dieselfde tyd nie, of die een of die ander een, en die vyand weet dit. So wanneer jy in hierdie situasie is, en jy begin twyfel of jy gehoor het van die Here, dan is dit half of jou gees deur begin toegaan, en jou vlees deur begin oopklim. Jy begin met natuurlike rationele denke, en dan kom die vyand met korttermyn oplossings, maar langtermyn vernietiging. So, dit is of die een of die ander een. So, ook wat daar nou gebeur is, en dis wat hy hier sê, in Psalm 97, hy bewaar jou siel, van, hy bewaar die siele van sy gunsgenote, hy red hulle uit die hand van die goddelose. So, wat ook al die vyand daar in die situasie vir jou vertel, God sal jou red. Is asof hy sê, ek neem beheer in jou swakheid, wanneer die gees deur oopgaan, al wat jy moet weet, ek bewaar jou, ek het nie antwoord nie, ek weet nie hoe gaan ek deur dit kom nie, maar die Here sê, as jy onthou dat ek jou bewaar, weet jy wat, dan eindelijk begin jy besef, ek is steeds hier, ek het nie verloor nie, die vyand wil opkom deur die vlees en sê, ah, jy het verloor, jy gaan jou kar verloor, jy gaan jou huis verloor, jy gaan dood hierdie siekte, jy te keese, maar nou sê Psalm 97, weet wat, God sal jou siel, dit wat keeses maak, sal hy bewaar. Psalm 31 vers 23 sê, die Here bewaar die getrouwes en vergeld om oorvloedig wat trots handel. Spreuke 2 vers 8, deurdat hy die paaie van die reg bewaak en die weg van sy gunsgenote bewaar. Weer eens, ons hoor bewaar. Jy sien, God bewaar sy gunsgenote. Jy is 'n gunsgenoot. Om deur God bewaar te word, is 'n kragtige openbaring, veral in jou tye van jou storms. Wanneer jy stil raak en jy het nie 'n antwoord nie, weet net, God is in beheer. En ons lewe in 'n tyd waar ons nie weet, ons het soveel onsekerheid oor wat môre gaan gebeur, met hierdie goed wat rondom ons gebeur. En is juist hierdie tyd,
waarin jouw licht sterker moet schijnen. Als jij hier het tijd dat je weet, ik zal zien, God bewaar mij. Ik zal weer hier die situatie komen, want God is met mij. En al wil ik hier die vlees dier oopmaak en vrees en hier goed toelaat, weier ik dit, want mijn ziel wat die keuzes maakt, gaan het toelaat dat die woord eindelijk, en gaan die leven spreek van God oor mij wat mijn ziel zal beïnvloeden, om niet vreesachtig te worden. Psalm 16 vers 1, David het so baie keer hierdie gebed gebid, Psalm 61, hy sê, bewaar my o God, want by u skuil ek. Ek wil vir jou sê, skuil by die Here. Skuil by die Here beteken daar's 'n storm. Beteken jy sukkel, jy weet nie om daai storm te oorkom nie. En David, hoeveel meer en as alles. En hy kom sê, Here, bewaar my, want by u skuil ek. Spreek het oor jou. Wanneer jy voel van 'n helderheid, ek het by God gehoor. En daardie helderheid word 'n totale mistigheid van twyfel en angst en ek weet nie. Amen. Ons moet verstaan dat hier is hierdie konstante geveg en die vijand wil het juist doen. Hierdie duisternis wat oor die wereld kom, is eindelijk maar een toets van ons positie in Christus in moeilike tye. Het is net soos Matteus 8 waar Jesus sê, disciples, kom ons gaan naar die andere kant toe en die storm steek op. Een toets van ons geloof, een toets van een wete dat hy in jou boot is, een toets van een wete dat hy gaan jou bewaar, al het jy nie nou die antwoord nie, die Here kan die hemel oopmaak in 5 minute, die jou foon kan lei in 'n uur in jou deurbraak kan plaasvind. Maar weet jy wat, dit kom nou maar weer hierdie ding by my op, Paulus, I mean, hy is op 'n skeepswrak, hy het hulle gewaarsku. Hulle dobber rond en God stuur een engel precies na hom toe en sê, wie wat, ek sê julle bewaar. Hulle kom op die eiland, hy is een gevangene. Daar is een slang en dit sal in sy hoopie hout wees wat hy oppak, wat hy by mekaar maak en die slang pik hom. Maar jy sien, God, Paulus het geweet, God bewaar hom. Paulus het geweet, die Heer het gesê, ek gaan Rome toe. Ek wil vandag vir jou sê, jou bediening is nie onderhewig aan wat rondom jou aangaan nie. As die Here gesê het en hy het bevestig en jy daai helderheid, moet nie toelaat dat twyfel en mistigheid jou brein en jou bediening en God se saak vir jou begin nie helder maak nie. Wat doen Paulus? Hy skud die slange hoekom, want hy is gefokus op God, want hy weet God bewaar hom. En dan sê Markus 16 vers 17, vir hom wat glo sal hierdie tekens volg. Slange en skerpioene sal jy trap. Paulus kom en hy demonstreer dit, want hy weet God is met hom. Ek wil vir jou vandag sê, al kom COVID, en ek kom weer eens, ek het COVID gehad, maar ek het nie vir een oomblik getwyfel nie. Ek het die simptome gehad, ek was in die hospitaal, ek was in een COVID hospitaal, maar weet jy wat, ek het nie vir een oomblik toegelaat, dat hy vir my vertel wie ek is nie, want ek weet wie God is, en ek weet wat God se plan vir my is. Amen. Ek wil vir jou sê, dis in hierdie tyd waarin jy moet vashou. In hierdie tyd waarin jy moet vashou. Amen. Hy sê, bewaar my. Hy sê, bewaar my. En jy sal nie swyg onder hierdie druk nie. Amen. So, God wil daar by jou wees. Amen. En jy sê, terwyl God jou bewaar, sê hy die volgende ding. Ek het guns oor jou lewe. Amen. Een constante in jou siel is hierdie geveg. Weet hierdie van, wat sê die duivel sê, dit gaan nie maak nie, die duivel sê dit. Constant het jy hierdie klomp stemme. Maar God sê, hoor wat sê in 2 Korintiërs 4 vers 12, so werk die dood dan in ons, maar die lewe in julle. So hoor gou my, wat sê dit? Die dood is dit wat die vijand vir jou vertel, van dit wat jy by God gehoor het, gaan nie gebeur nie. Daar die bediening, daar die belofte van God, wat hy vir jou gegee het vir 2021 en 2020, die vijand kom en hy sê, luister hier, dit gaan nie gebeur, jy sien dit werk dood, dit wil vernietig wat God vir jou gesê het, ek gaan vir jou dit doen. En dis wat hierdie mooie ding in 2 Korintiërs 4:12 sê, luister hier, as hierdie dood werk,
Weet net dit, die lewe van God werk in jou. Jesus kom om lewe en lewe in oorvloed te bring. So die lewe werk in jou, binnen jou storm, binnen hierdie omstandighede, want jy weet God is met jou. Niks sal jou skuif van die liefde van Christus nie. Geen omstandighede nie. God is met jou. Amen. Ek sê, jy sien hierdie dood wat werk in jou, wil jou mislei, want het vraag vir jou, waar is God? Hoekom het hy nog nie deurgekom nie? Waar gaan jy volgende maand jou huur betaal? Waar gaan jy 'n werk kry? Hoe as jou besigheid toekom? Dis hierdie aanslag. Maar gaan dink mooi, daar was 'n dag, 'n maand, 'n jaar, 2 jaar terug, waar die Here gesê het, wie wat begin hierdie besigheid? En jy sien God se guns in hierdie besigheid. Nou het COVID gebeur. Nou begin die helderheid van 'n woord van die Here wat gesê het, doen dit. Guess what? Nou begin jy twyfel. Dit is nie van God af nie. Nou begin het doodwerk. Want nou begin jy probeer uitkomst kry. Terwyl jy moet weet dat jy is in hierdie storm. Staan op en maak die storm stil. En spreek lewe oor het. Want weet het God werk en hy spreek en hy doen lewe te midde van dit verhaas. Maar die vijand gebruik het in jou swakheid. Daar die toestand wil hy jou laat twyfel. En wanneer jy deur die vlees gelei word, begin jy stupid keuses maak en jy laat dinge toe wat nie van God af is nie. Jy beweeg weg van Godse blauwdrukplan wat jy so reg gehoor het, beweeg jy weg. Amen. Ek sê selfs in jou daaglikse wandel met die Here sal jy oplet, sy guns is by jou. Ek wil vandag vir jou sê is, weer eens, die vyand, wanneer ons in 'n gemaklike verhouding met God het, met min teenstand, dan geniet ons alles. Maar die oomblik as ons in 'n storm is, dan beweeg ons visie van daar af, al hoe kleiner, en al hoe meer fokus ons op die probleem. Nou, wat ek vir jou wil sê is, wat die vyand doen, hy bly en hou jou gefokus op wat jy nie het nie. Wat jy bonatuurlik God se deurbraak nodig het. En hy wil vir jou vertel, God gaan nie vir jou deurkom nie. Maar wat gebeur nou? Jy raak so gefokus op daardie negativiteit, dat jy vergeet om die goedheid en die guns van die Here te sien, te midde van hierdie toestand. Ek sê, die vyand wil hê, jy moet net fokus op die dood en nie op die lewe nie. Amen. Daar die werkloosheid, daar die omstandighede, daar die COVID, daar die statistieke. Hy wil jy moet op dit focus. Maar my vraag is vandag, wat sien jy? Kan jy Godse guns sien te midde van jou omstandighede? Is daar vrug rondom jou? Is daar goedheid? As jy 'n dak oor jou kop het, het jy guns. As jy nog steeds kos op jou tafel het, het jy guns. As jy nog steeds gezond is terwyl ander mense siek is, het jy guns. Net soos ek deur die COVID gegaan het, weet jy wat, kon ek raak sien die guns wat God nog steeds gegee het. Jy sien, dit beteken eintlik die volgende. Ek weet God is met my. Ek weet God bewaar my. En ek kies om op daardie woord te staan. Ek gaan nie fokus op die dood wat die vyand deur sy insprake wil bring nie. Ek weet, Jesus bring lewe en daai lewe volgens 2 Korintiërs 4:12 werk in my. En daai lewe is om te sien in my toestand, wat doen God nog steeds vir jou? Terwyl jy wag op die deurbraak van die Here. Amen. Psalm 5 vers 12 sê die volgende, want u seën die regverdige, o Here, u omring hom met welbeha soos met 'n skild. Halleluja. Here, u gee guns. Ek sê, alles lyk onwertig die een kant. Jy is omsingel deur die vyand in jou omstandighede. En jy voel jy wil hierdie stryd verloor. Maar aan die ander kant sê die Here, ek werk in jou. Kyk net bietjie wyer as jou probleem. Sien die guns. Jy was vanmôre in Spar. En jy het jou beursie laat val. En iemand tel het op en sê, meneer, jou beursie. Sien die guns van die Here. Jy dalk nie hierdie jaar jou bevordering gekry nie, maar weet jy wat, mense in die besigheid in jou afdeling het hulle werk verloor.
Sien nog steeds my guns in jou. Weet dit, ek is in beheer. Al pik die slang jou, skud hom af, want binnen dit sal jy sien, is ek besig om lewe te bring. Ja, jou toets is nog nie oor nie, jy is steeds in die storm, maar Jesus is daar, en hy sê, kyk net, daar die dinge wat jou gaan positief beïnvloed, daar die lewe, daar die goedjies binnen hierdie donkerte, weet net, jy het nog 'n inkomste, weet net, jy het nog 'n huis, weet net, jy het nog 'n kar, weet net, daar is aardse goeders, wat toch ons as noodsaaklikhede beskou, wat jy nog het, terwyl mense veg vir hulle lewe, terwyl mense hulle laaste asem uitblaas, terwyl mense hierdie wêreld verruil vir die hiernamaals, en party van hulle het nog nooit hulle saak met God reggemaak nie, en vir hulle is dit te laat. Maar jy ken Jesus, ons vrees nie dood nie, want weet jy wat, daartoe waar ons gaan is soveel meer as hier waar ons is. Maar jy sien, ons verstaan dit nie. Ons laat toe, dat wat ons by God gehoor het, dat wanneer die storm plaasvind, skuif ons fokus na twyfel en angstigheid en vrees en al die goeders, en ons begin twyfel Godse woord oor jou en jou gesin, oor jou finansies en oor jou lewe. Amen. Jesaja 30 vers 18 sê die volgende. Hy sê, Jesaja sê met gesag, die Here wag om sy beloftes vir jou te vervul. So wat hy eintlik Jesaja 30 vers 18 sê, die Here wag. Hy gaan sy belofte vervul, maar hy wag so bietjie. Hoekom? Want hy wil jou in 'n hoër dimensie bring om jou geloofskarakter te bou. Hy verlaat jou nie. Hy's daar. Hy wil net kyk, glo jy daardie woord wat hy oor jou gespreek het? Het jy reg gehoor? En kan jy staan op daardie woord? So hy talm 'n bietjie. So wanneer hy talm, wees rustig. Want hy is met jou. Daar's genoeg skrif en beloftes wat sê hy sal jou nie verlaat nie. Hy is daar. Amen. En dan wil ek afsluit met Jesaja 40 vers 30. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Kom ek gaan daar na Jesaja en ek gaan lees ek hom gou. Jesaja 40. Kom ek lees hom maar sommer hier van vers 29 af. Hy gee die vermoeides krag en vermenigvuldig die sterkte vir die wat geen krag het nie. Halleluja, Here, ek bid hier die krag wat U gee nou vir elke vermoeide, Here. Ek bid dat U die sterkte gee vir hulle wat geen krag het nie. Ek spreek het oor hulle, Here, reg nou. Bewaar U hulle, Here. Skuif hulle fokus dat hulle toch die guns in hierdie storm sien wat oor hulle lewe is. Die jonges word moeg en mat. Die jong manne struikel self, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Halleluja, prys die Here. Ek bemoedig u maar net vandag met hierdie woord. Dis 'n woord wat maar net in my hart opgekom het om vir jou vandag te sê, God is met jou, dapper held. God is met jou binnen jou omstandighede. God bewaar jou en sy guns is nog steeds op jou lewe. Moenie toelaat dat daardie woord wat God oor jou losgemaak het, daardie woord het jy baie duidelik gehoor. Daardie woord het jy op gereageer. Staan op daai woord. Staan op daardie woord, my vriend. Moenie angstig raak nie. Staan op. Want jy sien God se belofte stalm 'n bietjie, maar sy deurbraak is op pad. Jy sien, hou jy net vas. Ek dink maar Martha en Maria stuur vir Jesus 'n boodskap en sê jou vriend Lazarus is baie siek. Jou belofte is op pad. Jou belofte stalm net so bietjie. Jesus, moet ons nie maar gaan nie. Nee, wag, ons wag so bietjie. Hoekom het Jesus nie? Daar was twee redes hoekom Jesus nie onmiddellik gegaan het nie. Eerstens, daar was 'n hinderlaag wat hulle moes wag dat die ouens moeg raak en in elk geval moes gee pad wat hulle vir Jesus gestel het. En die tweede ding, Jesus het gesê hy slaap net. Dis sodat God verheerlik kan word. So binne dit wat die vyand kom doen het, was daar 'n groter openbaring wat God wou
wat God zo verheerlijk. Diezelfde met jou. Dat is een hinderlaag. Mijn vriend, staan op wat die Heere vir jou sê. Moet nie in jou mistigheid of moet nie mistigheid toelaat, twyfel toelaat, dat dit jou beïnvloed. Lydia, goeiemorgen, mag die Heere jou seën, mag die Heere jou regtig vashou en mag hy jou net bless. Ek wil vir jou vandag sê, moet nie angstig nie, God gaan jou bewaar, sy beloftes is daar. Staan jy net vast. En wanneer dit nie is, nie, moet nie hier die inspraak, hier die dood, wat werk, wat die vijand vir jou vertel nie. Ek wil vir jou sê, as jy wel keuses gemaakt het, en jy wegbeweeg van Godse belofte, wat jy helder gehoor het, keer terug. Neem een besluit, want dan is jy op een afdraaipad, en dan moet jy terugkom. En sê, Here, laat ek dan hierdie jaar terugkom, op die pad, van waar ek wegbeweeg het, as gevolg van, ek het toegelaat, laat die dood my vertel, twyfel gebring het, ek keer terug. Maar ek wil ook, het te midde van dat, terwyl God, so bietjie met sy beloftes traag is, gaan ek hierdie ding in my hart hou, hy sal my bewaar, en as die slang my pik, skit ek hom af, want Godse plan vir my is ja en amen, sy beloftes is ja en amen, en ek sal vaststaan op dit, en ek wil jou bemoedig, en ek wil graag vir jou bid vanmôre. Vader, dankie vir die woord, dankie vir die liefde, dankie Heilige Gees, dat u ons vandag bedien, en Here, dankie dat u ons bewaar, die wereld is in donkerte, die vijand exploit hierdie situasie meer as ooit, by die kinders van die Here, en hy maak dit wat ons helder hoor en weet, dit wat ons gehoor het, bring hy twyfel in 'n mistigheid, en Here, eweskielik van 'n helder wete tot 'n twyfel, en ek wil dit vandag kom breek in Jesus se naam. Ek wil vandag sê, Here, terwyl ons in hierdie storm is, u bewaar ons, u bloed beskerm ons, en al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, ek sal nie vrees nie, want u is met my. Halleluja, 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 Here, u is met my, maar Here, ek sal opkyk, en ek sal die lewe, dit wat u in my doen, sal ek sien, Here, daar die klein goedjies te midde van hierdie storm, daar die goedjies wat ek misgekyk het, terwyl ek so gefokus het op hierdie probleem en situasie, dat ek sal kyk, en dit sal my geloof maar net bou om te sien, maar ek sien God is met my, ek sien hy is daar, ek sien hy is daar, ek sien hy is daar, so duivel, vat jou goed en gaan, en veel my die huis uit, ek dank jy Here, jy bemoedig ons vanmôre, jy tel ons op, in Jesus se wonderlike naam, word verheerlik en laat die lig skyn, Here, in hierdie donker wêreld, en ons sal die koninkryk bou, en ons sal oorwin, deur die bloed van die lam, en deur die woord van ons getuienis, in Jesus se naam, amen. Mag die Here u bless, en mag u 'n awesome dag hê, en môre kuier ons weer lekker saam, 10:00, so prys die Here, mag die Here u seën, en as iemand nodig het, share dit met iemand, en ons lewe in 'n tyd, waar ons bemoediging nodig het, die Here seën jou, dankie, vir die ondersteuning. Amen.